Hallo julle, is dit ons. Voor ek begin, ek hoop julle almal het 'n geseënde Paasnaweek gehad en kon lekker rus. Ons is bevoorreg, ek en Amanda. Ons is genooi om daar in die strand 'n bietjie te gaan bly. Airbnb plekkie, Sea La Vie, Wavecrest, strand deurgang Gordons Bay toe. My niggie se plek, gevra ons moet 'n bietjie kom foto's neem, video vat. Sy adverteer die plek op Airbnb asook lekker slaap. Ek dink booking.com. Dit wat ons nou gaan deurgee is 'n bietjie van die strand, die plek self. Ek gee sommer waar 'n bietjie lig uit wat. Ons was dan nou bevoorreg om deur te gaan. Ons het net ons klere gebring en kos. Die plek self, ons begin sommer met hom. Sekuriteit, jy toegang daar met jou remote, sy bly op die 7de vloer en alles wat jy nodig het, het jy in die plek. Dit is ten volle toegerus. So ek sê, net ons klere en ons kos, beddegoed, jy kry die handdoeke alles by. Natuurlik hierdie view van die 7de vloer af, jou sonsondergange is perfek. En van daai vloer hoogte af, so ek mis nou so kan sê, wat meer vra jy? Daai is die gedeelte Gordons Bay links, jou sonsondergang is meer daar na die regterkant toe. Ja, terug aan 2 slaapkamer woonstel, 2 dubbelbeddens. Hierdie sitbank aan die regterkant kan nog 'n paar mense slaap, maar ek dink sy adverteer om vir 4. Jou kombuis ten volle toegerus, jy het bakerrol nodig om saam te vat nie, alles is daar. Tot koffiebone. Celia, ek weet nie of jy koffiebone gee nie, maar dit was nogals kwai lekker gewees. In terme van wat jy kry vir die plekkie, ek sal enige tyd daai prys betaal. En as jy 2 gesinne is wat deel ook, en ek moet sê, hy is redelik vol bespreek. En dit is super netjies, super skoon. 2 badkamers, dan die 2 slaapkamers, en ja, ek gee aan nou so 'n bietjie meer punte, 6 sterre. Nee, sy het gevra, ag asseblief Sjaal, manne, kyk 'n bietjie uit 'n kritiese oogpunt uit. Is daar stof, is dit vuil, wat sy hulle voorstel, waar is verkeerd? Want sy is super krities. Dit dag laat, daar is die view oor Gordons Bay. Dan is 'n bietjie terugvat, die veiligheid, sekuriteit, ten volle sekuriteit kompleks. Daar's nou nie wagte nie, maar jy kan net met 'n remote inkom, uitgaan. En dan sal hulle sê, Bob is jou uncle. Die res is om die plekkie te geniet. En ek moet sê, ons het dit regtig waar geniet. Stil, daar's nie baie voete wat onderloop nie, maar baie nice is as jy van bo af kyk, jou vissermanne, die ouens wat 12 uur die aand nog vis vang van vooraf. Wonder vir ou daai die 7de verdieping waar die video nou gaan vat, as ons daar vanaf 'n lyn kan ingooi met die drone deurstuur. Maar daai punt ver regs is waar die ouens nogals gaan vang. Aande sonsondergang, dit is nou maar net 'n stunning viewpunt. Groot vraag is, sal ons hom hier, as ons haar byvoorbeeld nou nie geken het nie, vir dit wat ek nou sien, en die prys, verseker. Ag, daar is nou nie eens toe by sy bel dit nie, die aard van my werk bevoorreg 'n paar plekkies gasthuis en so aan te besoek. Hierdie een, verseker, nie omdat dit familie is nie, is regtig waar, ek sal sê 'n goeie koopie. Daar het ek met die drone so in en uitgevlieg. Nie 'n goeie koopie nie, is 'n goeie prys vir wat jy kry, en dis alles maar net saam. So ja, julle kan haar kry op Airbnb, Sea La Vie, Wavecrest strand, ondersteun haar gerus. Sy is nou Gauteng aan die land van donkerte, maar dit was super lekker geweest, net om so vir die Paasnaweek te kom uitspan en rustig te raak. Net so 'n bietjie die Kaap te geniet, want mens neek mos maar uit ons kampareas uit. Tussen die 2 kamp, glamping en dit, ek vat al 3, maar ek moet sê, dit was lekker om net 'n slag in te kom en neer te sit en net voet in die lug te sit en die omgewing te geniet. So Celia, daai is regtig waar 10 uit 10 in terme van dit wat jy bied vir mense om deur te gaan
So, julle kry haar daar op Airbnb, ek het vir die goeders deurgestuur. Ek hoop ek was nou 'n goeie verkoopsagent, ek kan nie so lekker toe daai doen nie. Ons het deurgery Gordons Bay toe, daar by Bikini Beach. Hierdie is 'n baie interessante boekwinkel. Vir die van julle wat hom nog nie gesien het of deurgegaan het nie. Ek het net kort maar vir die mense gevra, hoeveel boeke is hier min of meer? Hulle sê, miskien so oor 1 miljoen. Ek kan vragties wel glo, daar is omtrent 1 miljoen. Boeke van R1 tot en met R20-30. Jy kry basies alles. Daai boek is daar in 1940, ensiklopedie. Baie interessante goede. En oom Steve Woema. Ek het vir Woema gekoop. Stevie bietjie deurgeloer daarso. Maar ja, hierdie is maar net so 'n vinnige toer deur die hele ou boekplek. Hy is wêreldbekend. Daar is redelik baie mense wat weet van die plekkie as jy hom gaan bietjie gaan naspoor op Google. Maar anyway, so ja, hy is 'n redelike bekende plekkie daar oor die water. Baie interessant. Geloer hom uit. Langs die boekwinkel is daar 'n paar restaurantjies. Gordons Bay Beach is oor van hom. Maar baie nice, baie interessant. Ja, daar is so Steve Stofsuier se boekie op Woema. Is eintlik 'n ou motorfietsboek daai. Maar ja, dit was die lank en kort van daai boekwinkel. Van hom het ons deurgery na Late Bloomers toe. Is daar in Gordons Bay in die besigheidsarea. Late Bloomer, nie Bloomers nie, is 'n wynplek. Hulle doen wynproe, rooi, wit en rosé. Baie nice pizza plekkie, lekker plek om te kom net sit en kuier en rustige atmosfeer. Die ouetjie wat die wynproe aanbied, ken sy produk, weet waarvan af dit kom, maar vir die res, hy gaan nou 'n bietjie verder praat, 'n bietjie verduidelik van die wyne en dan so 'n bietjie geskiedenis van hom. Moeite werd. Ons het, ek dink 75 betaal vir die 3 wyne per persoon of 4 en dan jou wites. As jy by Late Bloomers, hallo julle so drink ons nie, dit klink baie erg. So die is ons 'n bietjie uitgeneem om te gaan drink. Sy drink glad nie meer nie, ook nie. Sy is op die waterkant. Wat's daai Lisie?
Hierdie plek is in Orange Bay in die besigheidsarea. Salise hulle was al hier. Ons eerste doen 'n wynproe, wit en rooi en rosé en dan het hulle firewood pizzas en besigheidte. En daar's 'n persoon in 'n rooi rok. Weet nie wat dit daar doen nie, maar anyway. Dis 'n rooi rok aan. Random. Maar nice plekkie. Miskien is oor die wyn Fanny's wat? Fanny's Ons is Fanny's Fusion wat ons nou proe. Fanny's Fusion. So hy was op pad iewers te kry boodskap sy pa se oorlede en die wyn is aan hom opgedra. Fanny's Fusion. First, my name is Ralph. I'll be walking you guys through the website. So first I want to tell you guys about the Lake Bluma name where it came from. So our winemaker used to be a lawyer up in Johannesburg. So he used to make wine in the garage just for fun. So in his 50s he actually realized he could make wine. So that's why he's calling himself a Lake Bluma. So what we do as well, if you look at the list next to each wine, there's actually a name of a farm. So most of our grapes we get them from Elgin, and our Cape Sav we get it from Stellenbosch. So everything we have here we actually get in the production area. It's actually next door. So everything we do, we've done everything next door. So what I'm gonna pour you the Je ne sais quoi. So this is a Shiraz rosé with 14% of the Sauvignon. So Je ne sais quoi, it's actually a French term. Actually means you don't know what it is. Yeah. So what you're gonna pick up from the wine, you don't know what it is, but it should be a little bit of Turkish delight and a little bit of strawberry and spiciness with all the cinnamon. Yes. Wat jy gekies het, Lies? Dis mooi glas. It is beautiful. Okay, I'm gonna start you guys with the red wines, right? So I'm gonna pour you guys the Finest Fusion. So the Finest Fusion, it's a blend of a Cape Sav. Dit was hy. Is dit hy? Ja. That's delicious. Well, you guys have had it before. She, I was here once. I wanted to ask if you've been here before. Oh, okay. So this is a blend of a Cape Sav Merlot Shiraz. This is actually dedicated to the winemaker's father. So like I told you guys earlier on that he used to live in Johannesburg making wines there. So in 2015 he decided to drive to Cape Town to buy grapes here. So as soon as he got here, he got a phone call from Johannesburg saying his father passed away. Yeah, so his father used to love grapes, dedicated this to his father. Yeah. So this is basically 30% of one of each, 30% Cape Sav, 30% Merlot, 30% Shiraz. So that's actually Fardini on the bottom. Okay, That's my the dad. goodness. Yeah. His dad. His dad, Okay. yes. Mengsels is altyd lekker. Sorry, No, it's all good. So liefie? Die daar is jou witwyn wat jy nou gaan doen. Ja. Thank you. Gonna like this. Is dit Ek is nie Shiraz fan nie, so ons gaan kyk of ek dit van hou. Mooi kleur. What do you prefer, Merlot? Merlot and Pinotage. I usually make Pinotage this year. Okay. Still in the, Oh, in the it's tank. still Hi, my name is Ralph and I'm the general manager here at Lake Bluma and I'm the sommelier here at Lake Bluma. So there's a story in every bottle. So what we do here, we actually a cellar. We don't have vineyards, so what we do is we get in grapes from different farms. That includes a lot of Elgin. We get most of our grapes from Elgin and also Stellenbosch as well. So we have 3 units here, and one other unit is basically for the production area, and the other unit is just a tasting room. What we offer as well, we offer pizzas and we offer burgers, we offer ribs and steaks. Our ribs are smoked, we put them in the smoker. And our operating hours is basically Monday, Tuesdays we close, we open from Wednesday to Sunday. Tasting wise, we actually have 8 wines in total. So I have a rosé and I have 3 different white wines and I have 4 different red wines. So my tastings is basically I have 4 options, which is 75 rand if you want 4 options, and if you want 6 options, it's actually 100 rand. And if you want to taste all our wines, that's 120. And what I have here, it's actually Finest Fusion. This is our flagship wine.
it's actually dedicated to the winemaker's father, who actually passed a few years ago. So this is actually dedicated to him. It's Far East Fusion. We call it the Far East Fusion, which is a blend of, it's a third of a Cab Sauv, a third of a Merlot, and a third of a Shiraz. And we actually have a special on this Far East Fusion. You basically buy a case, you pay for 10 bottles. Our location, it's actually, we're in Gardens Bay, in the industrial place. So we're actually not too far from the traffic department. I know a lot of people know the traffic department here in Gardens Bay. So we basically, what's it again? I must actually add what? Come and join. Come and join us. You'll find me here every day, Wednesdays to Sundays. Okay. So van Lake Bloemers het ons deurgeskiet daar om Gardens Bay se punt, Royal se rigting toe, net so voor die Steenbrood se vuurtjie, Pitstop restaurant. Interessante plek. Redelijk vol en bedrijwig. Dit is nou nie die eerste keer wat ek hier aankom nie, maar Amanda en Shalise toe gevat. Dit is so ontbyt, middagete, namiddagete, met iets wat goed, typiese padstal, maar een met 'n mooi geskiedenis. Die tipe kos wat hulle aanbied, porsies is groot, baie lekker. En saam met dit het hulle 'n paar plekkies wat jy kan besoek, 'n wynplek, juwele en nog iets anders te doen, klere. Maar interessante geskiedenis en die uitleg daarvan, Pitstop sê ook veel baie. Soos hierdeur gaan by die ingang, daai memorabilia wat jy binne kry, ou geskiedenis van ou voertuie. Ons het 'n heerlike Valhalla. So dis 'n Nordic liqueur of a Viking shot. It's 200 Scandinavian herbs and spices. Forged by the Vikings themselves, né? Ja. Hy is verskriklik en dan hy sy hele saga daarso. Maar dit is 'n amazing dingetjie. Ons baie vanilla en dis is toffee, dis koffie, dis elke keer as jy proe is dit iets anders. En jy wat mens kan proe? So absoluut, jy kan proe met liefde. Dis vir proe. Daar's 'n whisky wat gemaak word deur 'n 35-jarige ou dametjie, Danella Skuman. Die Plaaslik. Sy noem hom Toer, want is 'n South African kind of magic, né? En as jy nou deur die oos gaan, as jy daar kan, dan sien jy daar's 'n mermaid daar agter, né? So is amazing, hoor. Ja, jy kan hom nou sien, maar gewoonlik as die bottel vol is, dan sien jy nou niks eintlik nie, jy sien. So jy ontdek haar soos jy drink. Dis interessant. So as jy net sê sy is van die omgewing, van waar sy nou? En sy is eintlik van Somerset West, maar sy is nou in Durbanville en dan haar distiller is in Montague Gardens. Sy bring ook daai verskriklike oulike tequila in, which is Donna Fuego, means woman on fire. Okay, en skoos haar naam nou weer? So, Danella Skuman. Danella Skuman. Sy is die master distiller. Okay. Amazing dametjie, sy is 'n bulldog, as sy gebyt het, los sy nie. Sy doen al hierdie heerlike goed. Sy doen ander goedetjies ook, maar haar konsentrasie is maar op die whiskies. Dan doen sy nou nog die rooibos en sy doen die kameeldoring ook. Ja. Ja. So dit is meer jou, ek dink is baie geselspunt obviously. En dit is apparatiefs, dis nou nie regtig. Ja. Hierdie is volgraan. Is hy volgraan? Volgraan. Ek neem aan single. En single
Yes, absolutely. En dan 5 jaar verouder op Amerikaanse hout, bourbon en Franse hout. So, alles in... En dan meng sy hulle saam. So dit is wraggies meer 'n Suid-Afrikaanse ding. Sy wou nie hê dit moet soos iets broei nie. Dit moet... So dit moet meer iets wees wat Suid-Afrikaans is. Ons doen hierdie een. Hierdie een is Hy soet. ja. Dit is die Amerikaanse hout wat Hout wat deurkom, nou deurkom. né? Ja. Kyk nou al die mure, hulle kom kuier Kom vir agter. my. Hulle wil ook drink. Wat sê? Broekie. Cheers. So. Dit gaan interessant wees. Net om. Dit is verskriklik lekker. Hoe gaan dit nou? Dankie. Fantasties. Wat proe ons vandag? Nee, niks. Dis ook die plein is oor, hoor. Dit is jou appellikeur. Dit is Elgin uitvoerappels. Hulle het 'n plaas op Elgin. En vreeslik passievol oor sy goedjies. So hy het 18% alkohol. En dan het hulle natuurlik Mountain Spring Water, maar sy basis is ook druiwe. Ook druiwe. Absoluut druiwe. So om hom te help met die fermentasie, maar appels fermenteer baie vinnig. Hy verteer ons vinnig, ja. Verskriklik lekker. So hierdie is Nee, amper ryk op soos sy 'n appel. appetizer met 'n skop. Klein bietjie, kom darling, klein bietjie. Oh. She is gorgeous. Sy word nog sien hierdie wax heads en Waar word hy so vervaardig? hierdie word hulle sê dit's forged by the Vikings themselves, né? Maar hulle is in die strand. In die strand. So die Vikings bly nou in die strand. Okay, so hulle het geïmmigreer. Hulle is hulle distiller is in die strand. So al die ag, is gorgeous. Absolutely. Baie Plekkie, hoeveel? Jy het my uitgemis, jy kan bly wees hier's oor. So ja, dit was hallo julle se toer ons op 'n heel ander toer. Ons volgende een, ons wil deurgaan hier Ceres Citrusdalse kant toe. Ons mik en weeg om te kyk waar nog met die wa. So 3 maande kan julle glo, dan is dit ons toergroep wat hier op gaan Botswana toe. Ons wil hom nou die laaste dinge so reg kry om die solar plek te om die solar heeltemal op die proef te stel vir off-grid. En daarbo gaan plekkies wees wat ons nie krag het nie. So beskry 'n lekker plekkie voor die winter kom. Dis hy. Dankie dat julle gekoekeloer en gekyk het. Vir die van julle wat nog nie ingeskryf het nie, deel is subscribe soos hulle sê, dis gratis. Ons waardeer die ondersteuning. Tot volgende keer. Cheers.